voormalige kabinetsminister en commissaris van die Menseregtekommissie, Dr. Leon Wessels, skryf in 'n onlangse koerantrubriek dat Afrikaanse grootste vyande in eie geleedere is, dat het makkeliker is om brûe te brand as om te bou. Die opskrif was: taal nie vir almal 'n soort godsdienst. Daarna skryf Flip Buys, die uitvoerende hoof van die voorsitter van die solidariteitsbeweging, artikel waarin hy Wessels se skrywe as polariserend bestempel wat in 'n soort in 'n vorige era behoort. 'N era voor 94 waarna Buys verwys as 'n tyd waarin daar broedertwis was tussen die ou NP en die KP, hulle onderskeie stedorganisasies. Buys se bydrae verskyn onder die opskrif Heksejag op Afrikaans. Nou albei manne is van vanoggend gaste in die ateljee, daar is 'n bietjie oor hierdie saak gaan praat. En môre baie welkom. Goeiemôre, dankie. Leon, jou uitlatings is deur baie mense ervaar as 'n algemene aanval op Afrikaners. Was dit jou bedoeling? Nee, hoegenaamd nie. Dit staan hoegenaamd nie daarin. En as ek na die reaksie kyk op my artikel, dan bevind ek my in heel aangename geselskap. Ek het mense van die ANC, Dampkring tot die Vryheidsfront Dampkring, wat sê daardie artikel is 'n positiewe en 'n konstruktiewe artikel, want die essensie daarvan sê dat ons skuld mekaar respek. En ek kan daarop uitbrei. Jy het een van drie opsies. Jou eerste opsie is of jy stem saam, of jy werk saam, of jy die politiek korrekte woord te gebruik, jy verklaar 'n dispuut. En my houding is dat daar is mense wat so geposisioneer is dat dit vir hulle baie moeilik is om saam te werk, en daarom skuld ons mekaar die respek. Want gaan ek voort in die artikel en sê dat die diversiteit wat ons nou ervaar is 'n ou diversiteit, dis 'n ou oorlog wat van ver af kom, en ons moet daardie diversiteit as 'n bates sien. Ons moet kapitaal daarvan maak. Daar's Afrikaners in al die politieke partye en in al die Afrikaanse organisasies. Hoekom mekaar in die grond inboor? Dis die woorde van my artikel. Verbuis, jou reaksie was dat jy Leon se uitdagings polariserend gevind het. Ja, kyk, natuurlik stem ek saam daarmee dat ons mekaar respek skuld. Ek meen, ek sê altyd dat ons moenie mense wat nie jou vriende is nie jou vyande maak nie. En spesifiek in die Afrikaanse gemeenskap, dink ek waar ons nou is, dink ek is dit belangrik dat ons mekaar se standpunte respekteer en dat mense ook verdraagsaam teenoor verskille is. Ons ervaring by die solidariteit beweging is dat daardie heftige verdelingslyne van die vorige voor 94 era is verby. Mense stem baie meer met mekaar saam oor wesenlike sake, hulle werk saam ten spyte van verskille, want dit waaroor ons verskil is, ek dink, nie so glad nie so belangrik soos dit waaroor ons ooreenstem nie. So my probleem was nie daarmee nie. My probleem was die olifant in die kamer vir my, was die verslag wat Dr. Wessels van Voorster is, wat onlangs oor die Noordwes Universiteit verskyn het. Nou, alhoewel die verslag en die besonderhede daarvan nou nog nie bekend is nie, is die uitsprake wat Prof. Wade gemaak het en die selektiewe lek van die verslag aan die koerante en die aanhalings wat aan Dr. Wessels toegedig word. Kan ek wat hoor, kom wat in uit die my verslag? Die aanhalings soos wat daar bijvoorbeeld daar diep ingrype gaan wees, dat daar een institusionele kultuur op die kampusse moet wees, dat daar drastiese en radikale verandering sal moet kom. Dit is wat my baie ontstel, en dis wat ek sê, dit is vir my waaroor dit gaan. Nee, Flip, jy kan nie so maklik. Nee. So maklik gaan ek jou nie van die hak af laat kom nie. Jy het in 800 woorde, Flip, het jy my 6 keer te lyf gegaan in die persoon. En die woorde wat jy nou aan my toedig, is nie woorde deur my geuiter nie. Dit is woorde deur die koerant gebruik in 'n berig, waarin ek gesê het, kom ons aanvaar dat daar verskille is, maar dan moet daar besluite geneem word. En in my artikel het ek nie een woord van die Noordwes Universiteit gepraat nie. Die Noordwes Universiteit is in daardie verslag hoe genaamd glad nie ter sprake nie. Die openingswoorde van my artikel het begin deur te sê mense wat Kurt Darren 'n verraaier noem, omdat hy in Afrikaans tydens Jacob Zuma se inhuldiging gesing het, doen nie Afrikaanse guns nie. So, kom ons vergeet dit, Flip.
Ek het nie na die Noordwes Universiteit verwys hoegenaamd nie. En as die verslag ter tafel gelê word, of as jy insa aan die verslag het en jy wil die verslag nou ter tafel lê, dan kan ons dit debatteer. Maar die verslag is nie ter sprake nie. Ek het dit nie gelek nie. Die woorde wat jy aan my toedig, is nie my woorde nie. Dis ongelukkig nie so eenvoudig nie, Leon. Jy het 'n paar keer, jy het 'n week of wat geleer dat jy in die rapport geskryf, jy het ook in die beeld geskryf, die hele ding het gegaan oor Afrikaans, en die Afrikaans as struikelblok, en kritiek op Afrikaans, en op Afrikaans sprekendes, en Afrikaners, en ek het aan daardie breë konteks geskryf, en wat ek ook geskryf het, is dat die type van in jou artikel wat jy nou na verwys, mens kan selectief uit die verlede aanhaal, mens kan selectief aanhaal, en mens kan selectief kyk na onverstandige optrede van Afrikaners in die verlede, waarvan daar baie was. My eie houding is, dat een mens moet eerder daardie positiewe dinge uit die verlede kyk, jy moet voortbou op die dinge wat werk, en jy moet eerder regstel dit wat verkeerd is, in plaas van om saam af te breek, jy weet, dit is baie makkeliker om af te breek, as om op te bou. Maar my vraag is baie eenvoudig, Leon, ek weet dat daardie verslag nog nie bekend is nie, uiteraard dat ek die verslag nie gesien nie, ek is onlangs, is uit my termijn op die raad verstryk. Maar my vraag is, sien jy Afrikaans as een struikelblok vir toegang? Sien jy Afrikaans as een struikelblok vir verteenwoordigendheid? Het jy een probleem met die voortbestaan van die Afrikaanse kampus? Dis een baie billike vraag, Flip, en ek wil jou onmiddellik antwoord. Ek wil jou onmiddellik antwoord om te sê dat dit, die artikel wat gister deur prof Wannie Karstens namens die Suid-Afrikaanse Akademie geskryf is, is een artikel wat ek oorjuig, is een artikel wat ek met enthousiasme omarm. Hy sê drie goed waarmee ek saamsteem. Eerstens, hy sê Afrikaans sprekendes het 'n grondwetlike reg. Nou, dis iets wat my opgewonde maak, die grondwet, waaroor jy nie opgewonde is nie. Tweedens sê hy, Afrikaans is nie die agressor in die verhaal nie. Dit durf nie die agressor wees in hierdie verhaal nie. En derdens sê hy, maak vrede met veeltaligheid. En in daai konteks, dink ek, jy kan my artikel knip en plak, en jy sal vind dat ek en Wannie Karstens is op dieselfde blad sê. Maar daar is 'n ander baie interessante punt. In my artikel praat ek oor die verabsolutering van Afrikaans. En wat dit dan betref, en ek gee voorbeelde, nie in die artikel nie, maar in die sosiale media, is ek en Wannie Karstens op dieselfde blad sê. Flip, maar ek gaan jou nie van die haak af laat kom nie. Ja, ek is blij, ek gaan jou ook nie van die haak af laat kom. Nee, ek is blij, dit maak goed van ons, want weet jy wat, dink ek, is die voordeel daarvan, Flip, dat die mense kan sien, dat ten spuite van die feit, dat ouens verskil van mekaar, kan hulle mekaar respekteer, en kan hulle pad soek, om saam vorentoe te leef. Hier in my hand het ek 'n toespraak, wat ek op 26 Mei 2006 gelewer het. Jy was in die gehoor, in Mossel Bay, en die toespraak het gaan en gesê, ons het rolle om te speel. En ek stap nog dieselfde pad van daai toespraak. En jy, wat het kwistig die heuningkwaas gebruik na die toespraak? Daar was geen spanning tydens die toespraak, na die toespraak tussen jou en my nie. Dit blyk dat die spanning wat nou ingetree tussen jou en my, spruit voort uit dit wat ons vermoed in die Noordwes Universiteit verslag staan. Is dit reg? Ja, dit is beslis reg. Kyk, my siening is dat daardie verslag, en dit is as mens die kolletjies verbind, as jy kyk na die uitsprake wat reeds, wat jy in die koerante aangehaal was oor die afgelope twee weke, as jy kyk na Prof. Guardes se uitsprake, as jy die hele groot prentjie, as jy die kolletjies verbind, dan gaan dit 'n baie negatiewe verslag wees. En dit was wat my baie ontstel. Jy praat dan van my siening oor die grondwet. Ek sal my eie siening gee. My siening is dat die grondwet in artikel 29 wel voorsiening maak vir Afrikaans en selfs vir 'n enkel medium instelling onderhewig aan sekere voorwaardes. Maar wat het in die praktyk gebeur? In die praktyk het die Afrikaanse kampusse op drie fases gaan. In die eerste fase was gewees dat die historiese Afrikaanse universiteit is beskuldig dat hulle te Afrikaans en te wit is en dat hulle eksklusief is. Toe het hulle oorgegaan na dubbel medium of parallel medium Afrikaans is afgeskaal. Dit was net vir 'n oorgangstydperk. Hulle het feitlik almal geëindig
by hoofsaaklik swart Engels sprekende universiteite. Nou sit ons met 25 universiteite in die land, ons sit met 38 kampusse. En nou sit ons met die situasie dat die enigste Afrikaanse, grootliks Afrikaanse kampus in die land, is nou onder beleg. En dit is, as my so tussen die lyne deur lees, en ek meen, ons is mas nou nie kinders nie, ons is nie meer dan 94, waar ons hierdie witteboere tydperk het, waar ons gedink het, en ons glo alle beloftes wat gemaak word nie. Ek voorspel nou, dat daardie verslag gaan een baie negatieve verslag wees, en ek maak nie net voorspellings in die lig nie. Ek verbind bloot die kodekies uit die uitsprake wat reeds gemaak is. Maar net een laaste punt, Dr. Wessels praat, van die hele kwestie van dat Afrikaans bykans van mense godsdienst geword het. Dit mag wees daar as sulke mense is. My eie probleem, en ek dink een baie groter probleem, is dat die staatsideologie van rasseverteenwoordigendheid het een type godsdienst geword, waar volgens alles in die land gemeet word. Meneer Everett de Klerk het al herhaaldelik gesê, dat dit is ongrondwetlik, Prof. Marinus Wiegers het al gesê, dit is ongrondwetlik. Prof. Andreas van Wyk het al gesê, binnen die raamwerk van die grondwet kan jy enkel medium instelling hê. So kan ek aangaan met kenner op kenner. Maar om een of ander rede, is dit nie goed genoeg vir die mense wat na die pik kyk nie. Nee, Flip. Ek het nie die, jy lyk my, jy kan nie die pik ontsnap nie. Jy en ek het saam op die pikse raad gedien en ons hoef nie die debat nou te voer nie. Jy verwys na artikel wat ek in rapport geskryf het. En die artikel is met groot ondersteuning begroet, onder andere dier prof Wannie Karstens, en jy gaan hom toch seker nie daarvan verwyd, dat hy ongunstig staan teenoor Afrikaans. Nee, hy is pro-Afrikaans. Precies, en hy sê wat my artikel, die artikel en rapport aan betref, wat hom aanstaan, is die feit dat ek sê, jy moet focus en jy moet jou waardes in oog hou, en wanneer jy jou waardes in oog het, dan kan jy met grond ontgroeningspraktyke handel. En nie in een van die twee artikels verwys ek na die pik nie. Want die eerste artikel, die rapportartikel, is gebaseer op een onderzoek wat ek in 2001 gedoen het. En ek begin die artikel deur te sê, nergens in die land het ek in 13 jaar se tyd een studentedekaan of een studentenleier tegekom wat ontgroeningspraktyke aanvat nie. En nou kan, en ek het verder uitgewys, dat die eerste persoon wat hom skuldig gemaak het aan een ontgroeningswanpraktyk, het dit gepleeg knap nadat Jan van Riebeeck in die land aangekom het. Wat ek dus probeer sê in die artikel, hier het ons nie met een Afrikaner probleem te doen nie, ons het met een universele ding te doen. En in die artikel is daar geen zweem uit te haal, dat ek vijandig staan teenoor Afrikaans nie. Nou die gesag wat jy aanhaal, Marinus Wiegers, F.W. de Klerk, haal jy aan asof ek in konflik is met hulle? Of verstaan ek jou verkeerd? Nee, maar kom, ek vraag jou makkelike vraag. Doen dit. Ons weet ons nou dat die verslag is nog nie bekend. Goed. Maar jy kan ten minste vir my sê, ontken jy dat die verslag stuur af op rasseverteenwoordigendheid? Ontken jy dat die verslag word bevind dat Afrikaans is een struikelblok vir Afrikaans in Hebreë? Philip, jy drie sinne terug het jy gesê, ons is mos nie kinders nie. Dink jy nou, ek is een kind om in die huisdruk te trap en om daar langs daar omweg te... Ja, maar jy kan ons net antwoord. Nee man, ek gaan jou antwoord, Flip, deur vir jou te sê, wat is my standpunt oor Afrikaans in skole en in universiteite, en dan moet jy die kolletjies verbind. Ek sê drie goed. En ek is in pas met wat Wannie Karstens sê. Een, daar is een grondwetlike reg. Twee, Afrikaans moet sy vriendelike gesig uitstraal. Dit is die woorde wat Wannie gebruik. Onvriendelikheid is nie eie aan ons nie. En derdens, veeltaligheid, maak vrede daarmee, is die werklikheid. En as jy die kolletjies verbind met wat ek nou sê, dan sal jy sien, dit wat jy aan my toedig,
is nie correct nie, Flip. Wel, kyk, ons het nou al hoeveel keer gesien, dat elke keer met die Afrikaanse universiteite is daar een baie eenvoudige resep gewees. Die resep is gewees, die universiteit is nie inklusief nie, die universiteit moet inklusief word. Nou, dit klink goed en wel. Maar die definisie van die inklusiviteit was elke keer dat die universiteit is nie verteenwoordigend van die nationale rassedemografie nie. Dit is deel van die staatsideologie wat een type van een godsdienst geword het in die land. Dit is die maatstaf waarin die dinge gemeet word en dit is hoe dit dinge beoordeel word. Nou, ons siening is baie eenvoudig. Al die regsmenings wat ons ingewin het, al die gesag waarna ons gekyk het, die internationale beste praktyke waarna ons gekyk het, is dat daar is nie een instelling wat waarskynlik verteenwoordigend op sigself kan wees nie. Die ANC is nie verteenwoordigend nie, of die universiteit van Limpopo is nie verteenwoordigend nie. Alle universiteite saam is verteenwoordigend. En dit is die groot verskil. Maar die, ek is nie behep in die pik nie, ek sê net wat vir my belangrik is, ek het op die ou RAE ook studeer, maar wat vir my belangrik is, is dat van 38 kampusse by 25 universiteite, is daar een baie, baie groot druk, en daar die hele neiging, die hele, wat ek sê, en ek staan daarby, die kodekies wat een mens verbind, is die feit dat daar is druk, en as daar die verslag, en die verslag wat op die tafel is aanvaar word, dan is dit die laaste Afrikaanse kampus, wat ook daarmee in is. Ons maar sien as die verslag uitkom, of ek reg en of ek verkeerd is. Dit is vir my jammer, dat Flip, wat een ou vriendskap is, een openlijke, warm vriendskap, te midde van ons verskille, dat hy dit kom vertroebel, dier een aanval op my te maak, oor een verslag wat hy nie gelees het nie. En ek dink, ons moet mekaar ruimte gun, ook om te verskil. En ek dink, te midde van ons verskille, is daar genoeg ruimte, om saam te werk, Flip. Ons bereik niks nie. Jy roep het een speed uit teen beeld. Beeldse circulatie stuig ten spuite van dit die... Dit is nie correct nie. Miskien is, wat is nie correct nie? Dat jy de speed uitroep of dat die circulatie... Dat die circulatie stuig. Nou, maar kom ons aanvaar, kom verdoel eindes van die argument. Aanvaar ons die circulatie sy verstuig nie. Anders as wat hulle beweer. Ek dink, ons kan nie bekostig om iemand te vervreem in hierdie geveg nie. Nie die ouwens wat my standpunt ondersteun nie, nie beeld nie, niemand nie. So kom ons bou die brug, soos ek vraag. Ek stem heeltemal saam daarmee, maar ek wil net sê, dat jy praat van dat ek die verslag nie gelees nie, dit is so. Maar ek het die berigte oor die verslag gelees, wat in die koerante verskyn het, en dit is mos dan nou genoeg, om die kolletjies te verbind. Dit wil ek in die eerste plek sê, en die tweede plek, wat die dispuut met die beeld betref, ek het geen probleem, dis 'n koerantse taak, om 'n waghand rol te speel. Ek deel self nie ontgroeningspraktyke wat mense se menswaardigheid afkraak nie. Ek het self as senior en ek sê dit oor die lig nooit aan enige ontgroeningspraktyk deelgeneem nie. My probleem wat ek met die beeldartikel gehad het, was dat het aangebied was as 'n nazi-kultuur wat op die pik vaardig is, wat ek weet en jy weet, hoe genaamd in die waarheid is nie. En dit is wat die mense ontstel het. Mense het gevoel dat die universiteit word geboelie, mense het gevoel dat die Afrikaans sprekende studente word geboelie, en in die era waarin ons vandag leef van sosiale media, as 'n student aansoek doen vir 'n pos, en die studente word gekoppel aan die universiteit, waar daai type van, volgens die betrokke korant, daai type praktyke, dan benadeel daai studente se kanse op die lewe. So, vir ons gaan het daar oor, natuurlijk wil een mens bou, maar ek bedoel, as daar op jou geskiet word, en jy skiet terug, dan word ons aangekla, dan word ons gesê, ons is onverdraagsaam, ons is wil brand en so meer, en so meer. Dit is so genaamd in die geval nie. Ek meen, ons werksaam in ons werksituasie het ons probeer ons 'n goeie verhouding met die ANC regering handhaaf, ons handhaaf 'n goeie verhouding sover as wat ons enigszins kan, alhoewel daar verskille is met COSATU, ons praat met die ANC, ons het 'n baie gesonde
werksverhouding gehad met die jong president Motlanthe, 'n paar maande terug met die hele krisis wat daar verlede jaar in die land was. Dit is vir ons normale ding om met mense saam te werk. Ek het in die begin gesê, mense kan nie in hierdie land mense wat nie jou vriende is nie, jou vyande maak nie. Ons kan nie fokus op dit waarop ons verskil nie, maar ons moet fokus op dit waaroor ons ooreenstem. Maar dan moet ons nie kom en die bietjie Afrikaanse instellings wat daar nog is, verder afkraak en afbreek nie. Wel, Flip se woorde nou is hy eintlik besig om sy artikel te repeteer, want soos ek hom nou verstaan, hy repeteer eintlik sy eie artikel. As jy dan, met ander woorde, jy is nie bereid om 'n brug na my toe te bou nie. Ek is bereid om 'n brug na jou toe te bou, maar as jy die, nee Leon, dit is nie so maklik nie. Ek sê vir jou weer eens, kom ons wag dat daai verslag uitkom, die berigte wat daar oor verskyn, maak het reeds vir my duidelik waaroor die verslag gaan. Ek dink Flip mis die punt, nie een van my twee artikels het oor die verslag gegaan nie, dit gaan daar oor, al my vrae staan, namelijk, dat die era het aangebreek om mekaar te respekteer, en met ons verskille saam te leef en te bou in belang van Afrikaans. Dis Dr. Leon Wessels wat daar gepraat het, ek gaan nu vir en Flip Buys wat van solidariteit beweging wat ook deelgeneem het aan die gesprek. Ek dink ons maak 'n afspraak, wanneer die verslag wel uitkom, praat ons weer. Ek is bereid daarvoor, maar daar is 'n belangrike punt wat jy moet onthou, dat die verslag gaan op die ouwe en die eiendom van die raad wees en nie meer die eiendom van die taakspan. En die taakspan sê hoe hy gekyk het na die universiteit en die raad besluit wat is dit wat hy daaruit neem. En dit gaan die relevante punt wees. En daarover sal ek debatteer en oor die verslag. As die raad dit 'n openbare dokument maak. Maar ek is bereid daarvoor. Ek dink kom ons, ons sal verskil oor hierdie onderwerp. Kom ons kyk net 'n bietjie na die breë transformasie. En my siening is, dit gaan nie oor ras en toegang soos wat die regering en die minister van tyd tot tyd beweer nie. Dit gaan nie oor taal nie, dit gaan oor ras. Dit gaan oor rasseverteenwoordigendheid op die kampusse. Historiese Afrikaanse Universiteit het nog nie een aangekondig, sover ek weet, amptelik, hulle gaan nou Afrikaanse afskaal nie. Hulle het allemaal begin met die ding van inklusiviteit, maar dit gedefinieer in termen van rasseverteenwoordigendheid. Met ander woorde, na die kenners wat ons geraadpleeg het, sy mening, teen die grondwet. Ons probleem is dat die ANC het in hulle eie ideologie, een type van een rassehierargie opgebouw, waarin in hulle eie woorde hulle praat van dat elke instelling in die land moet, soos wat hulle dit noem, African oorheersing of African leadership, dit word erg veel sterker gestel, moet dit wees, en dit is ons probleem. Dit is ons probleem wat Afrikaans al hoeveel keer benadeel het. Dis hoekom meer as 50% van die studente wat op die Potch campus studeer van ander provinsies afkom. Dis bykans akademiese vlugtelinge wat nie toegang kry van weer die taalbeleid wat verander het by die ander universiteite nie. Nou sê ons net, as dit ook verander, waar gaan die arme jeug van ons in die toekomst dan kan studeer? Dit is gesprek wat ons nog sal moet voortsit. Ongelukkig, tyd wat ons nou ingehaal het, ons het eindelijk heel wat oor ons tyd geloop al. Maar ek wil dankie sê aan julle die deelname vanoggend, Leon Wessels en Flip Buys, baie dankie, en ek is seker ons praat weer.